Come on. Ek gaan daai kant werk hoor. Ek voel ons gaan vetties daar vang. Ja. Daar, ek gaan daai toe. Ek gaan sien toe eers. Let's go. Ja. Mooi stampe. Kleintjie. Kleintjie. Ek het 'n kleiner gevoel hoor. 'n Kleiner gevoel. En dis ek is so 2. Yeah, buddy. Let's go. Yeah. Insane. Look at this release. Sup up. Let's go. Nee, Abu nie. Was kleintjie hierdie. Ja. Ha, roep vir oupa. Wat 'n pibie vang seun. Dis my tot mooi geslaan so op die top van die bek. Dis my wiki. Let's go. Hai? Ja. Almal so ver op die swart vloek gevang het.